Ocean pompies wat ons gekoop het. Die groot frustrasie van dit is, as jy hom insit, dan kan jy vir jouself dink, die helfte van die bottel gaan dan by die kop uitkook, want daar's nie spasie vir dit nie, en die heel eerste lotion bottles het nie 'n lock gehad nie. So die goed het is as jy gery het en jy het in slegte omgewing gehengel, dan het die botteltjie gedruk en uitgespuit sommer in jou kas. Later het die lock bygekom en nou is dit so advanced, die ouens het die piggy spuitjie wat die doppie op het om hom te save. En wat baie lekker is van die piggy pompie, is die feit dat hy nie hierdie groot dik nek nie. So jy hoef niks hier uit die bottel uit te haal soos met die ou lotion pompe nie. Daar gaan hy, draai hom op and it's done. Met die piggy pompies kan jy baie akkuraat hengel, en wat met hom goed is, maak nie saak of dit dik of dun is nie, jy kan dieselfde pompie gebruik en jy kan baie akkuraat bepaal hoe dikker die produk is. Ekskuus, hoe minder spuit jy of hoe meer kere gaan jy spuit, maar hy spuit dieselfde hoeveelheid elke keer. Is nie soos met die ou lotion pompe. Hy spuit nou baie en dan niks en dan min nie. So die konstantheid van dit maak dat jy regtig, as jy begin tegnies raak, die goed reg kan doen. En dan failure van hierdie goeters, kort kort 3 4 maande dan sy kapot, dan moet jy hom vervang. Die ouens wat met die piggy pompies nou al gewoond is aan dit, die lewensduur van dit maak dit net die moeite werd om dit te gebruik. Nie net is hierdie piggy pompie, is hierdie ding baie stewiger nie. Die drukvermoë, die trekvermoë van hierdie piggy pomp is nou twee keer sterker. So, maar nou, en ek dink die Japanese en die Chinese verstaan nie so lekker nie. Die ouens kom nou met die uit. So jy gaan net 'n waterbasis ding kan spuit. So painstakingly trek ons hom uit. Ons trek hom hier uit. Hier is nou 'n bestaande piggy pomp wat reggemaak is. So ons trek daai pypie uit. En dan vat ons hierdie dikker pypie. Ons het nou so 50 000 van hulle gekoop. En ongelukkig het hulle ook gekom met so 3 4 mm te lank. So wanneer jy hom druk in hierdie botteltjie van jou, dan maak hy 'n buig. En toe sê Riet, wat perfek is met haar dinge, nee. So wat ons toe gedoen het, nou moet jy weet, om hom hier oor te sit is nou nie jou speelmaat nie. So wat ons doen, ons vat 'n koppie met vuurwarm water, maar net halfpad, en dan druk ons so 50 van hierdie pypies binne in hierdie vuurwarm water en sit hom dan in die mikrogolf vir so 30 sekondes. Nou moet jy vinnig speel. Jy haal hom uit en jy druk hom mooi oor en dan begin hy vassuig daar. Toe kom Riet en sy sê, maar nogtans te lank. Nou moet sy 50 000 van hulle knip. So daar's nou vir jou groot bederf. Want die lotion pomp waarvan ons al die jare wat ek verskaf het aan die ouens, kan natuurlik nou 'n taamlike dik hoeveelheid spuit, maar ek wil tog net vir jou ietsie wys. Hierdie is nou een van ons dik ouens, hoor. En jy kan sien hy is taamlik dik. Nou ek wil tog vir jou nou vra. Dit is nou ons ou Snow Queen en hy was verskriklik dik, en dan het ons 'n medium ene en dan het ons 'n lekker waterige basis. So ek wil vir jou vra, en dit is wat ek graag vir die ouens wil wys. Vir die ouens wat net 'n absoluut 'n kolletjie wil opsit. Nou Johan, ek gaan hom so vashou. Dan kan jy daai ouetjie vat en dan kan jy met hom 'n kolletjie opsit as die tot nou op is ensovoorts. Dan kan jy 'n streepie op hom sit, dan hou jy hom lank in, of net 'n vinnige druk. So kyk hom 'n bietjie, wat maak hy. Frikkie, ouens wat my ken sal weet ek was 'n baie tegniese ou. Ek het dadelik toe jy hierdie oopmaak, het ek gesê dis wat ek sal hier doen. Kyk hoe egalig kan ek hom spuit. Tegnologie is 'n wonderlike ding. Kyk hoe mooi loop hy af. Ouens, is dit nou nie iets oulik nie, En dan sal ek nou byvoorbeeld, as ek nou hierdie enetjie kan gebruik. Ouens, en kan julle sien hoe pragtig werk so die akkuraatheid van dit maak dit vir my besonder, en dan sal ek byvoorbeeld sommer hierdie enetjie so blerts oor hom spuit. So nee, ek dink as jy vir my vra, is dit maar die way nou om te gaan. Jy kan duidelik sien dit is nie dedicated vir die hengelmark gemaak nie, so dis tipiese inisiatief van die Suid-Afrikaners. Ons sal 'n produk gebruik of ons sal hom maak werk totdat dit vir ons ideaal is. En dankie vir jou en Riet se moeite. Ek dink die hengelaars besef dalk nie hoeveel energie sit julle in om die produk te kry dat hy is soos wat ons hom wil hê nie. Dankie, Johan.